dalk die Moervallei? Weet julle dalk wie daar sal bly? Thuis in sy moehuisie, daar is hy. 'n Vriend soos min en 'n held daarby, dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Weet julle wat die tyd is hier? Vernader skuif vir 'n avontuur. Wie laat ons kraai van bure plesier? Vir 'n storie van sy nuutste gier, dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Moo mama moo papa moo my my my. Boe boe en snip snap en stinkie daarby. Almal bly saam in die Moervallei, saam met Moomin. Moo mama moo papa moo my my my. Boe boe en snip snap en stinkie daarby. Almal bly saam in die Moervallei, saam met Moomin. Moo mama moo papa moo my my my. Boe boe en snip snap en stinkie daarby. Almal bly saam in die Moervallei. Laat ek nou sien. Ah, daarbo ja. Papa het pa seer gekry. Ek dink my voet is af. Wat het gebeur? Het pa geval? Ja, bo van die tafeltjie af. Oei, Gelukkig was Moepapa verkeerd en was sy voet darm nie af soos wat hy gedink het nie. Hy het net sy enkel lelik verswik. Hoe voel die enkel nou? Nog seer? Baie. Ja, nee, jy moet maar versigtig wees. So 'n verswikte enkel is 'n ernstige ding. Regtig, ek het geweet ek verbeel my nie. O ja, dit sal die beste wees as jy jou vereers heeltemal stil hou. Party soorte enkels is agterna weke lank nog seer. Ag nee, bedoel jy dit? Dink jy my soort enkel gaan ook so lank vat? 'n Warmwaterbron sal dalk help. Hoekom? Wat doen dit dan? Daar's iets in die water wat sulke goed gou gesond maak. Ek beloof jou, 'n paar uur per dag in so 'n bron se water en jy's perdfris. Nee, die probleem is net, hier is nie 'n warmwaterbron in die vallei nie, né? Wel, dit het ons lank genoeg gevat, maar kerels, ek dink dis uiteindelik die Moervallei die. Ja, dit moet die Moervallei wees die. Maar ek sien geen teken van 'n warmwaterbron nie. Wel, as die manne wat weet sê hier is een, dan is hier een. Al wat ons moet doen is om hom te soek. Kyk, daar's kinders daar oorkant. Kom ons vra vir hulle. Het jou nou. Hallo, kinders, wag gou. Wag, tot ek jou gevang het langs der, daar sal ons hom sien. Moenie bang wees nie, ons wil julle net iets vra. Wat wil julle weet? Weet julle of daar 'n warmwaterbron hier naby is? 'n Warmwaterbron, wat's dit? Ek Die het land jou. ook maar terug op die brug. Ons is nie dom nie, ons het net nie daai ding nodig hierso nie. 'n Warmwaterbron is 'n plek waar warm water uit die grond uitkom. Is meneer seker? Wie maak dit warm? Niemand nie. Dis sommer net daar. Jy jok vir ons. Is seker om jou tee of koffie te maak, né? Nee, jy bad in die water. Dis baie goed vir jou gesondheid. Nou is meneer nie gesond nie, voel meneer Nee, siek. ek maak hier niks nie, maar ek soek na een want ek het gedink julle kinders kan my help. Nou waarvoor soek meneer hulle dan na een? Hulle is baie werd. Regtig waar? O ja, as ons die warmwaterbron gekry het, gaan ons 'n groot hotel hier bou. Mense sal van oral af hierheen kom en ons betaal om 'n paar dae aan die water te kom lê. So dan gaan 'n spul ryk mense wees wat nat uit die water klim. Dis reg. Dan kan ek met 'n handdoekbesigheid begin. As jy ons help om 'n warmwaterbron hier in die vallei te kry, sal ons jou help met jou besigheid. Ons moet nou gaan. Totsiens. Haai, wag gou daar. As julle 'n warmwaterbron kry, sal julle omgee as my pa ook daar kom bad. Hy het geval en sy enkel seer gemaak. Glad nie, met plesier. Haai, die water is warm. So, hulle gaan 'n groot hotel hier bou as hulle 'n warmwaterbron kry. Dis wat hulle sê. Ek dink is absoluut wonderlik. Wat is so wonderlik daaraan, Snif Snaf? Want daar gaan baie ryk mense kom en hulle gaan papsop nat wees as hulle uit die water klim. So hulle gaan handdoeke by my hier om af te Wat sê jy, 'n spul vreemdelinge in die Moelvallei? As ons weer kom kry, verkoop hulle roomys en wors daar, sit ons op die landkaart. Ja, maar pappa, die man sê pappa kan ook in hulle water kom lê. Dit sal goed wees vir pappa se enkel. Ja, as ek moet kies tussen 'n spul toeriste en my seer enkel, moet my enkel maar seer bly. Maar gelukkig is hier nie warmwaterbronne nie, so dit maak nie saak nie. Ja, gelukkig nie. As daar een in die vallei was, sou ons lankal afgekom het daarop. Daar moet een wees, daar moet net eenvoudig. Dalk is daar een en ons weet nog net nie daarvan. Hulle sal mos nie so ver kom sonder rede nie en daar's baie plekke waar ons nog nie was nie. Ek sal beslis nie vir hulle sê as dit ek is wat dit kry nie. Nou, hoe wil jy miskien hê moet ek ryk word as jy alleen gaan wees wat my handdoeke by my kar hier? Hoekom wil jy ryk word? Wat wil jy doen met al die geld? So as ons dalk die plek kry, moet ons stil bly daarvan. Julle sal dit in elk geval nie kry voor hulle nie. Onthou, hulle weet presies wat om te soek en waarvoor om te kyk. En hulle het tog gesê ek kan handdoeke verhuur. Ek kan sommer die hele dag hier sit. Dis water die. Dit kon ek jou gesê het sonder daai ding. As ons 'n warmwaterbron kry wat so groot is soos hierdie meer, gaan die hele vallei oorloop van toeriste. Hulle gaan hiernatoe stroom. As die water is koud. Ek is seker hulle het 'n fout gemaak. Ek dink nie daar is 'n warmwaterbron in die Moelvallei nie. Ons is besig om ons tyd te mors. Hoekom sê jy so? Dit spreek vanself, as hier 'n warmwaterbron in die vallei was, sou die moes dit mos al lankal gekry het. Dis glad nie te sê nie. Vir al wat ons weet is dit ondergrondse water. Ons moet maar net aanhou soek, dis al. Ons kan nie nou omdraai nie. Ek weet nie so mooi nie. Eintlik begin ek wens ons kry niks nie. Dis so mooi rustige vallei. Hierdie hoe langer ek hier is, hoe meer hou ek daarvan. Dink hoe gaan die toeriste daarvan hou? Luister hoe sing die voeltjies. Dink jy die vallei gaan so rustig en gelukkig wees as 'n groot hotel in die middel daarvan gebou word? Dis seker iets wat jy geëet het. Wat bedoel jy daarmee? Ga, soeibrand gee mens snaakse idees. Kom ons gaan oos. Soeibrand of dit nie, ek koop ons kry niks nie. Bly stil en help soek. Wil jy nou regtig vir hulle gaan help soek? Natuurlik wil ek, ons gaan die Moelvallei op die landkaart sit. Maar verstaan jy dan nie, dit is dan presies wat ons wil hê nie moet gebeur nie. Dit sal alles verander. Mens kan sien jy weet niks van besigheid af nie. Daai warmwaterbron gaan ons reg oor die wêreld beroemd maak en ek gaan 'n spul geld. Daar's meer goed as geld. Soos wat nog gaan miskien. Ek gaan help om daai warmwaterbron te soek en niemand gaan my keer nie. Snif, snaf, wag. Moment. Ek het mos gesê daai swaap se brein sit in sy stert. Ek sal ook nie hou van 'n spul vreemde mense nie, maar het sal lekker wees as ons 'n warmwaterbron kan hê. Hulle sê dis so goed vir jou vel. Wat gaan ons doen? Toe maar, jy het mos gehoor daar is nie een nie. Maar dalk is daar een en ons weet dit net nie. Waar's Boeboe? Huh? Ek dink ons moet vir Boeboe gaan sê wat aangaan. Hy weet altyd wat om te doen. Hy sê hier nie. Dalk is hy weer weg vir 'n ruk. Ek het hom baie lank klas gesien. Jy's reg, ek het hom self ook nog glad nie hierdie week gesien nie. Hy's weg. Weet jy dalk waarna toe Boeboe gegaan het of vir hoe lank hy nog gaan weg wees? Nee, ek weet nie. Hy is net een oggend vroegie weg met sy sak oor sy skouer. Dan is hy seker ver. Hoekom lyk julle so bek af? Wat gaan aan? Ons wou hom iets gevra het wat vreeslik belangrik is. Ek weet alles. Vra my net. Ek sal jou lang my lewe daarvan af. Nee, wag eers, Stinkie. Ek sal jou buitendien niks sê. Weet jy wat se ding is 'n warmwaterbron? Wel, dis 'n baie warm somer. Hoe sal hy nou ook so iets weet? Nee, wag, wat is 'n warmwaterbron, hè? Wag vir my, julle moet eers vir my ook sê. Ag toe. Dit was nou 'n lekker bad. As dit laat word, slaap ek sommer daar. Nee, wag, Alicia. Tata, ouma. Alicia. Ah? Boeboe? Ek het jou baie lank laas gesien, Boeboe. Hallo, Alicia. Ek is net op pad na die Moelvallei toe. Wat van jou ouma, hè? O, sy is besig. Sy maak medisyne. Het sy jou al geleer om van daai regte hekse goed te doen? Nee, ouma sê dis nog te vroeg. Ek is nog nie reg daarvoor. Jy wil tog nie regtig 'n heks soos sy word nie, wil jy? Ja, ek wil. Ek gaan my heksediploma kry, kom wat wil. Nou goed, ons maak staat op jou om ons môre 'n bietjie rond te wys. Ja, ek sal. Solank Solank wat? Solank julle onthou van die handdoekbesigheid wat ek wil begin. Ek het regtig nie gedink hy's ernstig nie. Ek dink dis 'n grap. 'n Grap? Ek maak nie grappe oor geld nie. Julle het beloof ek kan 'n handdoekbesigheid begin. Ek kan nie onthou dat ons ooit enigiets beloof het nie. Dit was bedoel as 'n grap. Luister, jy is nie baie goed met die soort van ding nie. Los dit liewer vir my. Wat ons eintlik bedoel het, net as 'n grap natuurlik, was dat jy ons eers sal moet betaal voor jy so 'n besigheid kan begin. Betaal? Ek is baie arm. Ons sal vir jou die geld leen daarvoor. Dis wonderlik. Maar jy moet verstaan, ons leen dit net vir jou. So jy bedoel ek moet dit terugbetaal? Ja, jy moet, as jy nie wil nie, sal ons iemand anders kry om ons te help soek. So dan slaap jy sommer vanaand weer hier by ons, né? O, dit sal baie lekker wees. Dankie, moe mamma. Moem en hulle sal bly wees om jou weer te sien. Hoe voel moe papa se enkel nou? Is dit al beter? Ah, hy begin so stadig na reg kom, maar het lyk vir my dis maar 'n ding wat tyd vat. Ek kan nou nog nie so lekker op hom trap, hy is te seer. Ah, ek wonder of my warmwaterbron nie sal help nie. Jou Warmwaterbron? Ja, ek het op 'n warmwaterbron afgekom aan die ooste kant van die vallei, langs die rivier. Jy het wat? Ja, ek het ingeklim en lank in die water gelê, is heerlik. Is nou vir jou 'n ding. Wat bedoel moe papa? O ja, jy het nog nie gehoor nie, né? Wat nie gehoor nie? Daar het 3 mans hier aangekom wat na 'n warmwaterbron soek en Moe Vallei op die kaart wil sit. Dan gaan hordes toeriste hiernatoe wil kom. Dis vreeslik. Ons moet maar net styf duim vashou, hulle kry nie daai warmwaterbron van jou nie, Boeboe. Dan kan ons net sowel hier wegtrek en op 'n ander plek gaan bly. So jy sal nie daarvan hou as hulle 'n groot hotel hier kom bou nie, sal jy, moe pappa? Nee, natuurlik nie. Jy ook nie, hoop ek, Alicia. Ek weet nie, maar ek weet ouma sal vreeslik kwaad wees. Sy sal hier vandaan moet wegtrek, sy sal nie anders kan nie. Ek kan nou al dink hoe dit gaan wees. Hulle gaan mense op toere wil vat na die heksewoud toe. Na jou ouma se huis toe en vir almal van haar vertel. Hulle sal wil hê sy moet vlieg en medisyne en goed wil koop by haar. Rolli, dollo, dollo, dolli, masam, dolli, dolli, masam. Ah, wat gaan nou aan? Ah, oh. Oh, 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 hoe het dat gebeur en hoekom? Wat gaan aan? Wel, is eintlik niks om oor te lag. Hæ? Ja, moe papa is reg. Boeboe! Hi. Hi Alicia, ek het nie geweet jy's hier nie. Hallo julle almal, dis baie lekker om julle weer te sien. Hoekom het julle so hard gelag? Wat is so snaaks? Ons het seker lekker gelag, ja, maar eintlik is dit niks om oor te lag nie. Waarvoor, sê vir my? Hi, het jy gehoor van die mans wat die warmwaterbron wil soek? Ja, ek het. En hy sê hy het op een afgekom hier by ons in die vallei. Wat? Aha. Hy is nou van mama, kyk jy. Stink jou pes. Wat doen jy? Wat gaan aan? Wat is verkeerd? Wat bedoel jy? Jy loop altyd sommer net by hulle by die voordeur in, maar vandag is jy te bang om in te gaan. Jy doen iets weer wat jy nie wil hê hulle moet weet nie. Dis nogal slim van jou om dit so vinnig te kan sien, Stink. Ek is slim. Dis net julle wat dink ek is dom. Ek wil nie ingaan nie, want ek dink hulle is dalk kwaad vir my. Jy behoort bly te wees. Ek het nog altyd gewonder wat soek jy heeltyd by hulle. Hulle is 'n spul lamsakke wat nêrens gaan kom nie. Kom werk liewer saam met my. Jy sal nooit jammer wees nie. Ai, wag 'n bietjie. Ek is nie 'n skelm nie. Ek sal my doodskaam as ek soos jy moet wees. Ag, jy's nes ek. Want waarom skaam jy jou nie dood as jy wil uitvind van daai warmwaterbron nie, hè? Los my nou uit. Die belangrikste ding is om seker te maak dat hulle nie uitvind van my warmwaterbron nie en nie per ongeluk op hom afkom nie. Het gaan nie maklik wees nie. En dan moet ons sorg dat hulle van die hele storie vergeet en weggaan uit die vallei. Ja, maar hoe gaan ons dit doen? Wat ons ook al doen, ons sal dit vinnig moet doen. Ja, sommer vandag nog. Nee, is nou al klaar te laat. Ek dink ons moet die res van vandag aan 'n plan probeer dink en dan kan ons môreoggend voor die son opkom begin. Ja, maar wat se plan? Wat gaan ons doen? Ja, wat op aarde gaan ons doen? Waar is Snifsnaf? Hy behoort ook mos hier te wees. Hy help hy drie mans om te soek na hulle sampelwaterbron. Dis net hy is. Wat? Dis nou vir jou te sê. Snifsnaf is so dom. Ek weet wat julle. Ons moet vir ouma gaan vra om ons te help. Vir jou ouma? Dis die soort ding wat net 'n heks kan doen. Ek wens ek kon dit self doen, maar ek weet nog nie genoeg nie. Maar ouma sal kan, ek weet dit. As jou ouma ons help, sal ons 1, 2, 3 hulle hier weg hê. Ek is seker daarvan. Miskien is in elk geval die moeite werd om te probeer. Wie weet, dalk help dit nog. Dit sal, ek is seker dit sal. Ons moet net onthou om haar ekstra mooi te vra, dis al. Ja, as ons haar mooi vra, dan kan sy mos nie kwaad word nie. Julle is verniet bang. Ek is seker ouma sal ons graag wil help. Ouma sal ook nie 'n spul vreemde mense hier wil hê nie, maar los dit liewer vir my. Ek sal met haar gaan praat. Wil jy ek moet saam met jou inkom? Nee, wat, dis nie nodig nie. Maar miskien sal dit jou help as ek ook by is. Nou maar goed, maar jy moet liewer stil bly. Ek sal, maar onthou om vir haar te sê hulle gaan die woud afkap en die son gaan heeldag op haar huis skyn. Toe maar, ek weet. Sê vir haar hulle gaan tou staan om haar te sien vlieg op haar besem. Hou nou op om vir my voor te sê, dis nie nodig nie. Ek weet presies wat ek vir haar moet sê en my ouma is ook nie dom nie, onthou. Jy moet net nie vir haar sê dis ons idee nie. Ek is ook nie dom nie, Boeboe. So, nou wil julle hê ek moet help om hulle hier weg te jaag. Ja, asseblief, ouma, of wil ouma hê hulle moet 'n hotel hier bou en 'n spul vreemdes hiernatoe laat kom? Nou, het sal lekker wees om 'n bietjie hotel toe te gaan. Maar sê nou maar hulle kap al die bome af net om plek te maak vir die hotel. As daar nie bome is nie, gaan die son heeldag op die huis skyn. Ag, wat ou seun, ek het lank al gewens daar is nie bome wat my uitsig versper. Ouma! Het is so stil hier, dit was vir my baie keer so saai alleen hier, ek wil my dood verveel. 'n Paar toeriste is net wat die plek kort. Dalk koop hulle nog my oliefdesdrankies. Ouma jok mos nou vir ons. En die popmusiek wat dwars deur die nag speel. O, my voete begin sommer al klaar juk. En ons sal genoeg rommel kan optel om ons vuurtjie dwars deur die winter te laat brand. O, dit gaan wonderlik wees. Ouma, hou op om so te jok. Ek weet mos ouma bedoel dit nie. Dink liewer hoe ouma ons gaan help hiermee. Moomin? Ja, mevrou. Toe nou, moenie daar staan met jou mond vol tande nie. Julle die vaagste benul om daai spul hier weg te jag. So dan sal mevrou ons help om hulle vir goed uit die Moevallei te laat pad gee. Natuurlik, maar hoe gaan ons dit doen? Ons het gedink is die soort ding wat 'n heks sal weet. Daar kan 'n mens hulle so bietjie skrik maak, dit behoort te help. Gee my nou idees. Ons wil nie hulle moet seer kry nie, ons wil net hulle moet so bang gemaak word dat hulle nooit weer na die vallei toe sal terugkom. O, daar is so baie moontlikhede vir 'n heks met my talent, maar ek dink 'n paar slange behoort die ding te doen. Van daai soort wat om jou nek omkrul en jou so half verwrig. Ek kan hulle stuur terwyl hulle slaap. Slange, dis 'n wonderlike idee. Nee, net ook kry een van hulle seer. Maar kan 'n mens nie iets met die weer doen nie? Mevrou weet mos hoe om wolke te maak en sulke goed. Want as die weer sleg is, sal hulle nie 'n hotel hier wil bou nie. As hier die hele tyd storm is, sal niemand hier na toe wil kom nie. Hulle sal sommer dadelik hier pad gee. Ek hou van weer. Ek kan bietjie oefen. Is dit nie te moeilik nie? Moenie my laat lag nie. Niks is ooit te moeilik vir my nie. Wat 'n ongelooflike mooi dag. Ek wens ek kan sommer vir altyd hier bly. Ah, julle staan op en kom uit, dis 'n heerlike sonskyn. En nou? Ek glo dit nie dat dit begin reën. En kyk daai vreeslike wolke. O. Wat gaan aan? Ons tent! Help, ons tent baie weg! Wat gaan nou aan? Wat het opgehou? Ek dink ons kan maar vergeet van ons tent. Nog nooit sulke weer gesien nie. En dit is al storm hier. Dis vreeslik. Dit is vreeslik. Maar hoe kon dit uit die blou lug uithaal? Ek weet nie. Skoor. Daar kom weer lig. Dis absoluut ongelooflik. Ek glo dit nie, dis onmoontlik. Dit sneeu in die somer. Ek kry help, iemand help ons. Ek weet die moes gaan my haat hiervoor, maar ek kan nie anders nie. Dis my groot kans. Hulle moet dit net eenvoudig kan verstaan. Ja, nee, ons gaan nie hier uitkom nie. Ons gaan net hier gaan. Seker maar hulle oggendoefeninge. Ek kan nie meer nie, ek kan nie. Net uit. Waar het jy nou al gehoor dit sneeu in die middel van die somer? Hi julle, hoe gaan dit? Snaf, snaf, dankie tog. Jy's net betyds om ons te red. Dis so dapper van jou om ons in die sneeu te kom soek. Sneeu? Ekskuus tog, maar ek sien nie sneeu nie. Jy is seker nie reg, wysie. Dis die ergste sneeu wat ek nog ooit gesien het. Ek sien nie sneeu nie. Jy is ons vriend, jy moet ons help. Help ons. Jy is ons vriend, jou asseblief, moet ons nie net hier los nie. Nee, wag, ek weet nie. Nee, wag. Jy kan ons hier alleen los. Kom terug self vir ons. Biskadu, kabiskadai, kabiskadi. Die drie mans wat die warmwaterbron kom soek het, is nooit weer daarna in Moevallei gesien nie. En Moepapa, wie se enkel nou al wekelank gesond is, kan maar nie wegbly van Boeboe se warmwaterbron af nie. Hy bring elke dag urelank in die water deur. Hy gee nie eens om dat hy agterraak met sy skrywery nie. So salig is dit vir hom. Nou ja, dis fluit, fluit en die storie is uit, klein Moemin. Maar hy kom gou weer terug, want ons sien daarna uit, klein Moemin. Door in die wêreld gaan maak ons 'n draai, woeps op 'n pultjie, ons speel blikaspaai, klein Moemin. Moemin. Gou het jy in ons harte gekruip, klein Moemin. 'n Redder van ieder en elk in die knyp, klein Moemin. Jy's ons vriend en ons held, ons gaan waar jy gaan, deur dik en dun volg ons jou selfs na die maan, klein Moemin.